Kamel, so hierdie is klas nummer 2, maagspieroefeninge. Jy kan hierdie klas in kombinasie met die eerste klas gebruik. Ek sal hierdie maagspieroefeninge iewers in die middel in die klas ingooi. So as jy dit van die ander klas doen, doen miskien die eerste paar opwarmingsoefening, die roll downs en daai tipe van goed en dan wanneer jy op jou rug op die mat is, doen jy hierdie maagoefeninge. Hulle noem dit Pilates 5. Dis 5 maagspieroefeninge wat jy doen. Jy kan net hierdie op jou eie ook doen. Goeie manier om jou core aan die gang te hou terwyl ons nou almal in lockdown is. Wat ek wel sal voorstel, as jy hierdie 5 oefeninge op hulle eie doen, warm net eers 'n bietjie op. Trek jou maag lekker diep in. Doen 'n paar roll ups, roll downs, daai tipe van ding, net om die ruggraat warm te kry en die maagspiere lekker warm te kry en aan die gang te kry. Moenie hierdie oefeninge doen as jy nou net opgestaan het uit die bedtyd vanoggend nie. Jy gaan jouself net straf. Later in die middag is gewoonlik bietjie meer warm, maar nog steeds, warm maar jou ruggraat bietjie op. Onthou, jou rug moet stabiel bly, nê? Julle weet dit. Jou ruggraat mag nie oplig in 'n boog saam met jou bene nie. As jy hierdie oefeninge moeilik vind met jou bene in die lug, sit jou een been op die grond, sit altyd weer op die grond, maak dalk jou bene hoër op na die dak. OK, so as jou bene laer gaan, is die oefening baie moeiliker as wanneer jou bene op is na die dak. OK, so dis die reëls om te onthou. As jy nog steeds sukkel, druk jou laarig in die matte, maak seker jy's heeltyd in kontak met die grond. Nalkie na die ruggraat, belangrikste ding om te onthou, nê? OK, so hier gaan ons nou begin. Ek gaan 3 van elke oefening doen. Jy is welkom om 3, 6 of 9 te doen, net jy verkies. Jy kan hierdie stel oefeninge 2 of 3 keer dalk na mekaar doen met 'n paar minute se breek tussenin. Dit hang van jou af. OK. Ek gaan net lekker regop sit. 'n Lekker diep inhaal vat en exhaal afrol. Grond toe. Goed. My skouers is oop in kontak met die mat. En van hier af gaan ek my bene opbring. Ek gaan inhaal, exhaal, lift one leg, lift the other leg. Maak klaar seker jou core is engaged, né? Naaltjie in. Jy kan liggies aan die agterkante van jou bene vashou en jouself oplig in 'n chest lift. Onthou jou nek is eintlik ontspanne. Jou nek doen nie die werk nie, jou core doen die werk. Goed, bene teen mekaar, hande voor jou, inhale. Exhale out. Inhale om en terug. Exhale uit. Inhale om en terug. Exhale uit. Inhale om en terug. Nou, single leg. Trek jou been in, ander een gaan uit. 1 2 2 3 3. Van hier af sit jou hande agter jou kop in. Diep in bietjie daai chest lift en inhale. Exhale gaan kant toe vir 'n criss cross. 1 1 2 2 3 3. Van hier af in scissors. Hier kan jy regtig vashou agter aan jou bene. Stabiliseer jou rug. Ons gaan inhale. 1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3. Laaste oefening. Ek gaan my bene laat sak, hakke teen mekaar. Afgrond is so ver ek kan stabiel bly en terugkom. En 2 en terug. En 3. Naaltjie in, nê? Bend in en roll up. Goed. Julle kan sien 3 is eintlik min. Gewoonlik doen ek 6 tot 8 in 'n klas. So ek sal voorstel doen soveel en laat weet my hoe dit was. Pass.